Volgelede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat. Gaan hierdie ding nou af. Deur die profete, maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur sy seun. God het hom deur wie die wêreld geskep het, ook 'n erfgenaam van alles gemaak. Uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hy is net so verhewe bo die engele as wat die naam van God hom gegee het. Voortreffliker is al hulle name. So Hebreërs sê vir ons, in die voorvaders, in die Ou Testament, het God gepraat deur profete, maar vandag praat God deur Christus. Hier is so 'n wonderlike daad vir my en jou. So daarom maak dit my baie vry van my beroep ook, is om te weet dat jy gaan nie tot bekering kom deur alles wat ek doen en sê nie. Jy kom bekering deur Christus Jesus. Dis ons vertrekpunt. Dis wat ons by mekaar bring. Dit is wat ons gemeenskap van gelowiges maak is ons is kinders van Christus Jesus. So vanoggend gaan ons oor 'n paar twee belangrike temas praat. Die een is oor die huwelik en die ander ene is oor die doop. En die doop se kernwaarheid is dis Christus wat vir ons gesterf het, wat ons nuut maak, wat ons heel maak, wat ons sy kind maak. So, liewe gemeente, vanoggend groet ek jou. En ek sê, geseend is jy in die naam van die Vader, wat jou geskep het, wat jou gemaak het, op 'n wonderbaarlike wyse aan mekaar geweef het. Vanoggend word jy gegroet in die naam van die Seun wat vir jou gesterf het, wat jou nuut gemaak het en wat jou so lief het. En vanoggend word jy gegroet in die naam van die Heilige Gees, hy wat in ons woon, wat ons harte breek vir wat God se hart breek. Wees gegroet vanoggend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. So ons spring sommer weg met ons teks vanoggend en dis Jakobus, ek kan maar daai slide afhou. Markus 10, sorry, ek het vergeet om daai slide te verander. So Markus 10 is waar ons is. En dis 'n gesprek met Jesus. So dis net belangrik om te sien waar Jesus is. Hy begin hy is nou op sy pad na Jerusalem toe, maar nou begin hy te preek vir die mense en hy leer hulle. Hy is in die ooste kant van Israel, ooste kant van Jordaan, en 'n belangrike merker, en ek gaan nou daarby kom, is dis in die streek waar Johannes die Doper vermoor is deur Herodes Antipas, wat met sy broer se vrou getrou het. Dis 'n belangrike merker. So dis waar Jesus homself bevind. So dis hoekom Jesus hieroor praat ook oor huwelik. So kom ons lees saam uit Markus 10 vers 1 tot 16. So voordat ons saam lees kan ons net diep asemhaal natuurlik en saam bid. Liewe Here, U is die leermeester. Leer ons ook vandag. Liewe Here, ons kan net leer as ons luister. En Here, kom en breek ons harte, breek ons ore oop, dat ons diep sal luister na U woorde. Ons is U kinders, ons is U dienaars, en ons kan nie
hier sit vanochtend en een uur van ons levens mors en aan die slaap raak nie, want Here, ons kan nie. Want ons praat oor U. Ons praat oor U woord. En dankie daarvoor. Maak ons wakker, maak ons opnuut dankbaar vir die feit dat ons vanochtend hier kan wees, saam kan wees, saam met 'n klomp kinders van U en saam kan lees uit U woord uit en net saam kan hoor hoe belangrik verhoudings is vir U, hoe belangrik die huwelik is vir U en dankie daarvoor. Amen. So vanochtend is dis die leesrooster tekst, so ons volg die leesrooster in die gemeente. So hierdie tekst is al lank al gekies vir hierdie dag, nog voordat ons hier gekom het. So die jaarse tekste word uiteengesit, so ons is net vanochtend by hierdie tekst. En dan wil ek sommer net 'n kort breek vat en vir julle dankie te sê vir al julle gelukwensings en mooi seën uitsprake oor my en Michelle se huwelik. Wat saterdag, laas saterdag gebeur het, so ons is eintlik nou in ons honeymoon hier in die kerk, dis baie lekker, maar nie te min, nee, ons sal 'n bietjie later die jaar weggaan, maar so dis eintlik net, dis nie per toeval nie, dis eintlik wonderlik vir my gewees om hierdie tekst te lees en hierdie preek uit mekaar te sit, omdat die mense eintlik luister daar daai Saterdag wat die dominee sê nie. So dan is dit eintlik goed om te luister nou wat die woord nou weer vandag sê. So ek sê nie, ek praat nie uit my ervaring van huwelik van 6 dae, 7 dae nie. Ek praat oor my ervaring van wat die woord vir ons sê. En ons gaan vandag eintlik net mooi lees wat Jesus sê oor huwelik. En as jy nou nie getroud is nie, dan kan jy daar nou agteroor sit en sê gelukkig hoef ek nie nou te luister nie, dis glad nie waar nie. Die huwelik is so mooi, en ek gaan later daarna verwys, is die kerk en God staan in die huwelik met mekaar. Jy en Christus is getroud met mekaar. God noem ons nie verniet sy bruid nie. So jy moet luister. Want dit is 'n wonderlike boodskap. Maar genoeg oor dit. Kom ons lees saam uit die Bybel uit. Jesus het hom gereed gemaak en daarvandaan na die gebied Juda toe vertrek, oorkant die Jordaan langs. Baie mense het weer na hom toe gekom. Hier sien ons die aantrekkingskrag van Jesus. En so, soos wat hy gewoond was, het hy hulle geleer. Daar het ook fariseers gekom, en om hom op die proef te stel, het hulle hom gevra, mag een man van sy vrou skei? Hy het daarop vir hulle gevra, wat het Moses julle beveel? Moses het toegelaat dat iemand 'n skeibrief opstel en skei, het hulle geantwoord. Toe sê Jesus vir hulle, dit is oor die hardheid van julle harte, dat hy hierdie bepaling vir julle gemaak het. Maar van die begin af, van die skepping af, het God hulle man en vrou gemaak. Daarom sal 'n man sy pa en ma verlaat en saam met sy vrou lewe. En hulle twee sal een wees, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een. Wat God dan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. In die huis het die disippels om weer hieroor uitgevra, hy sê toe vir hulle, elkeen wat van sy vrou skei en met 'n ander een trou, pleeg egsbreuk teen sy vrou. En as 'n vrou van haar man skei en met 'n ander een trou, pleeg hy egsbreuk. So ons lees nou maar eers tot hier, so ver. Nou natuurlik kan jy dink, in my situasie nou, lees ek hierdie oor skei en ek het nou net getrou en natuurlik, lees ek nou, die twee is bietjie werelde weg van mekaar af, maar die realiteit van ons lewens is, en die realiteit van my lewe is ook, dat egskeiding is so deel van ons lewens. Ek kan sommer net uit my persoonlike lewe getuig, dit was in 2013,
in my finale jaar van theologie, toe het my ma gesê, sy gaan vir my pa skei. Hulle was lang getrouwd geweest en dit was nogal een groot, groot gebeurtenis in my lewe. En ek onthou nog hoe my sister hulle gekom het met hierdie tekst, en vir my ma hulle gesê, maar hulle mag nie skei nie, want Jesus sê, jy mag nie skei nie. En hulle het geskei. En het was goed. Het is vreemd om te sê. Maar het was goed. Want wat hierdie tekst ons mooi leer, en ek wil julle graag verwijs daarna, is wat Jesus dan sê vir die fariseers. Want wat doen die fariseers? Hulle probeer om nou vasvra oor egskeiding. En dan speel Jesus het dadelijk terug in hulle hande. Dan sê hy, maar okay, goed, vertel julle vir my wat sê die Bybel oor egskeiding, dan verwys hulle na Moses. En dan kom Jesus met die woorde, dan sê hy die volgende, dit is oor die hardheid van julle harte, dat Moses dit so ingeskryf. Nou, ek is nie in die regs aspect van my leven nie, maar ek weet ook in die kerk, as een dominee met sy vrou skei, is een van die redes baie keer huweliks vir brokkeling. Ek weet nie of julle dit al gehoor het nie, dit is een baie mooi woord vir twee mense wat in die huwelik tree en wat sy harte hard geword het en dan verbrokkel. Iets wat nie hard is, jy kan nie verbrokkel nie. Moet ons mens ook bysê. So ek het gedink om die volgende dan te sê, is, want wat doen Jesus dan? Hulle vra hom oor egskeiding, hy sê, okay, goed, kom ons kyk wat sê die Bybel oor egskeiding, en dan wat doen, Jesus draai dan dadelijk die gesprek oor van, kom ons praat nie oor egskeiding nie, maar kom ons praat oor die huwelik. En dit is ook wat in hierdie boodskap moet gebeur, is ons moet nie so vashammer op egskeiding nie, ons kan ook nie, jy altyd vir mekaar sê, wie is verkeerd en wie is reg nie, kom ons praat oor die huwelik. Want dan verstaan ons iets wat Jesus dan hier sê. So hoe ons dit daarover gaan praat is oor die huweliksformulier, dit wat vir jou gelees was, toe jy getrou het, dier jou dominee, om te trou. En dan verwys hulle dadelijk hierna, God het man en vrou gemaak, om saam te trou. Om een te word. En dan staan daar so mooi, wat God een maak, kan een mens nie skei nie. Wat in die huweliksformulier ook baie mooi gesê word is dat hulle bring dan die mooi idee in van hoe die wereld werk. Hulle sê, goed, jy is getrouwd in die teenwoordigheid van God, man en vrou, maar die duivel en die wereld wil, hulle gebruik het so mooi, hulle wil een muur tussen hierdie twee mense bou. Hulle wil man en vrou van mekaar skei. Daarom werk ons met harte wat hard is. Daarom kan ons nie net trou en dink, okay goed, niemand gaan ooit weer skei nie, want dis nie hoe dit werk nie. Enige verhouding het twee mense wat saam in die verhouding intree en al twee moet bydra, anders te mis ons die punt. So wanneer ons praat oor die huwelik en wanneer ons praat oor die goddelike instelling van God, dan sien ons die erns wat God maak. En daarom moet die mense nie trou omdat jy lus is vir trou nie, daarom moet jy nie trou omdat jy dink, jy is die regte ding om te doen nie, jy moet ook nie trou omdat jy 15 jaar al saam met jou man, ach jou kerel of jou meisie is nie, dit is nie een rede om te trou nie. Een rede om te trou is, ek het hierdie persoon lief, met my hele hart, met my hele menswees, en ek kan nie my lewe sonder hom of haar indink nie. En ek het haar alleen lief, omdat ek God lief het. Onthou in die begin het ek gesê, al is jy nie getrouwd, nie is hierdie boodskap nog steeds vir jou,
Die huweliksformulier help ons met die volgende, en hy sê, die Bybel vergelyk die huwelik tussen Christus en sy kerk. Tussen Christus en jou hier vandag. En dan sê hulle die volgende, soos wat Christus aan die gemeente verbind is, so moet jy ook verbind wees aan jou eggenoot. Dis jou vertrekpunt. As jy is verbind aan Christus, en dit is waar ons nou by die doop ook kom is die doop is nie, hoe kan ek dit nou mooi stel, ons kies nie so seer God nie. Want as jy weet wie God is, gaan jy hom nie kies nie, jy gaan net hom volg ongeag. Daar is nie een manier om, as jy die Here ken, dat jy hom nie gaan lief hê nie. Daar is een rede hoekom mense nie die Here lief het nie, is, want hulle ken hom nie. As jy die Here lief het, is dit nie een keuse nie. Dit is deel van jou lewe. En dis wat ons sê is die doop verbind, is een teken van ons verbintenis met God. God wat in Genesis 1 vers 17 vir ons sê, maar ek maak een verbond met jou, of 17, hoofstuk 17, ek maak een verbond met jou, en ek verbind myself aan jou. Jy kan dit nie breek nie. Daarom is God van ons allemaal hier. Nie omdat ons het kies nie, maar omdat hy God is. So wanneer ons sê, ons is verbind aan Christus, dan moet jy baie mooi word, dis nie maar net iets wat ons losgooi, en net uitsit en sê, okay, goed, jy is verbind aan Christus, doe net wat jy wil nie. Dis een baie, baie belangrike merker vir ons levens. Ons is verbind aan hom, hoor ons wat ons sê, as ons dit vir mekaar sê. Beleef jy daar die verbintenis met God? Of leef jy maar net met een harde hart, soos wat die duivel ook maar net wil hê jy moet leef, soos wat die wêreld wil hê jy moet leef. Want kom ons wees eerlik daaroor, ons harte verhard, ons sien wat gebeur in die wêreld, en ons gee nie eers meer agting daarop nie. In hierdie week kom die statistiek deur dat die syfer teen geweld van vrouens en kinders in hierdie land hoër is as nog ooit van tevore. In hierdie land is seksuele mishandeling van kinders die hoogste wat het nog ooit was in hierdie land, hierdie jaar, of hierdie afgelope tydperk. Ons hoor hierdie goed, maar ons registreer dit nie meer nie, want dit is al so deel van ons lewens, en dit mag nie wees nie. Ons mag nie dit hoor en nie hartseer wees nie, ons mag dit nie hoor en nie reageer daarop nie, ons moet. Want dis wat Jesus hier sê is, ons harte verhard, en dan wat gebeur? Ons breek mekaar. Dis precies wat in ons context gebeur het, in ons gesin is dit is net twee mense wat net te ver weg was van mekaar af. Maar ons moet praat oor die huwelik. En as jy getroud is, hoor dit nou. En as jy nog gaan trou, asseblief hoor dit duidelik vandag. Hierdie is die enigste rede hoekom jy moet trou. Jy trou alleen omdat jy verbind is aan Christus, soos wat hy aan die kerk verbind is. Soos wat Christus aan die gemeente verbind is, soos wat die verbintenis tussen Christus en die kerk een band van liefde is, so word julle band van liefde ook aan mekaar gebind. En ek sê altyd vir die mense wat wil trou, vertel my wat liefde is, dan vertel hulle my hoe hulle ontmoet het en al die cute goeders. Liefde in die Bybel lyk totaal en al anders as wat jy in jou kop het. Liefde in die Bybel lyk totaal en al anders as wat jy op die TV sien. Die liefde wat ons lees in die Bybel lyk as volg. Dis die Seun van God
gemartel, bebloed, gehang aan die kruis, niet ter wille van homself nie, maar ter wille van die een wat hy lief het. Liefde het nie selfsug nie. Liefde handel nie oor jouself nie. Liefde is nie 'n harde hart nie. Liefde kyk wat jy sê en hoe jy mense leer. Die liefde is Christus. En Christus alleen. Die liefde breek jou hart vir wat God se hart breek. Kan jy waarborg God luister nie na die nuus en huil nie oor elke liewe hartseer ongeregtighede wat hy sien nie. Hy huil daaroor. Hy breek daarvoor want hy weet dis nie hoe die wêreld moet wees nie. So wanneer ons praat dan dat hierdie band van liefde so lyk, dan moet ons liefde ook so lyk vir ons geliefde. Het gaan nie oor my nie, dit gaan oor haar. Ek gee my self op ter wille van ons huwelik. Dit is wat Christus vir jou kom doen het. Ek dink ons moet dit meer, ons moet versigtig wees, ons moet dit elke dag vir mekaar sê, maar ons moet dit elke dag vir mekaar sê, sodat ons kan hoor wat dit beteken. Spreek, Here, want as ons dit te veel hoor en ons harte verhard deur hierdie idee dat Christus vir ons gesterf het, dan mis ons die punt. Dan mis ons wie Christus is, want dan is Christus ook nie meer vir ons genoeg nie, want ons harte is te hard en ons beleef hom nie meer nie. Die volgende ene is soos wat Christus die gemeente lief het, so moet julle mekaar lief hê. En as jy wil weet hoe Christus die gemeente lief het, lees net die Bybel. Gaan lees net die evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Gaan lees hoe Jesus sy gemeente lief gehad het. En doen dit ook so. Soos wat Christus homself vir die gemeente oorgegee het, so moet julle ook julleself in liefde vir mekaar oorgee. Nou Zelda hulle doop natuurlik en Martinus hulle doop vanoggend. Maar in die doopgesprekke is dit presies so. Nou ons het daarom nou nog die kinders nie en dit is iets om seker voor dankbaar te wees. Maar wat ek nou verstaan van die hele besigheid van kinders kry is baie van my vriende het nou kinders kry. En ek ken nou klomp mense, maar dat die oomblik wanneer jy 'n kind kry, is niks meer joune nie. Jou tyd is nie meer joune nie, jou slaap is nie meer joune nie, niks is meer joune nie. Nou natuurlik, by die huwelik het jy vir jou vrou gesê, alles wat ek het, gee ek vir jou, alles wat ek is, is nou joune, jou huis, jou kar, jou honde, alles. Wat interessant is, vooral as jou vrou nie iets saambring nie, maar nie te min, grap. Maar alles wat ek is, is joune, ek gaan dit vir julle hier so sommer lees, dan is dit so mooi, jy vat haar hand en dan beloof jy vir die volgende, dan sê jy vir, met my liggaam eer ek jou, alles wat ek is, gee ek vir jou, alles wat ek het, deel ek met jou, binne die liefde van God, Vader, Seun en Heilige Gees, alles wat ek is. Wat gebeur in die huwelik? Ons lieg eintlik vir mekaar wanneer ons dit sê. Ons hou daarom nog net so bietjie terug vir onsself. Ons wil toch net, dit moet bietjie meer oor my ook gaan. Gee my toch net bietjie tyd, dat ek kan doen wat ek wil doen. Nou, wanneer die kind kom, dan besef jy eintlik wat het is om onvoorwaardelik lief te hê. Om onvoorwaardelik alles wat jy is vir iemand te gee. Maar dan kom die probleem in, want dan kom die krake in jou huwelik.
as jy nie trou met die regte redes. Want dan fokus jy op die verkeerde goed. En ek hoor my weer mooi en ek bly by hierdie standpunt en ek dink nie iemand gaan my kan oorreed hieroor nie. Vir jou om die beste pa te wees vir jou kind, vra van jou om die beste man te wees vir jou vrou. Vir jou om die beste ma te wees vir jou kind, vra dat jy die beste vrou sal wees vir jou man. Dis die vertrekpunt. Dis die belangrikheid van die huwelik. Dis hoekom Jesus dan hier sê is, wat God dan een maak, is heilig. En as ons net trou vir dit of dat, en ons trou nie vir hierdie redes nie, dan kom die krake deur. En ons huwelik trek baie swaar. En ons huwelik verbrokkel dan, omdat ons nie fokus op die Here nie. Nou wat sê Jesus hierso? Sê hy ons mag nie skei nie? Die rede hoekom hy dan in die huis met sy disippels praat en sê praat oor egbreek is, hy verwys dan direk na Herodes wat met sy broer se vrou getrou het. En hy sê dis presies wat ons nie moet doen nie. Egskeiding mag nooit plaasvind omdat jy kyk vir 'n ander vrou in oorspel. Of dit moet plaasvind, maar verstaan, dit moet nooit daar wees nie. Dit mag nie daar wees nie. Oorspel mag nie teenwoordig wees in my en jou huwelike as ons sê ons kinders van die Here nie. Want dan verontheilig ons hierdie heilige instelling van God. Want ons kyk vir iemand en iets anders wat nie teenwoordig is in ons huwelike nie. Ons kyk na goed waarna God nie kyk nie. God kyk na liefde vir my en jou. En ons moet fokus daarop. Weer eens my persoonlike ervaring van my ouers se egskeiding. Die Here het ons gemaak om te lewe. Die Here het ons gemaak om vry te wees. Wanneer twee mense in 'n huwelik sit wat mekaar doodmaak, is daar nie lewe nie. En ek kan maar net getuig. My ma is vry. Nie sê dat die huwelik met my pa sleg was nie, my pa is ook vry. Want die vertrekpunt wat ons leer vanuit my ma, ouers se verhaal en vanuit hierdie verhaal is, fokus op jou huwelik. Die huwelik se vertrekpunt moet wees, soos wat Christus sy gemeente lief het, so het julle mekaar lief. Want wanneer die geld opdroog, val die wiele af. Maar wanneer ons mekaar lief het soos Christus ons lief het, hou die vlammetjie aan brand. Goed, terwille van ons tyd, en is interessant wat Markus dan hier doen is, direk daarna lees hy dan, vertel Jesus die volgende verhaal. So ons lees verder in Markus 10, ons lees vanaf vers 13, dan staan daar, die mense het kindertjies na Jesus toe gebring, dat hy hulle moet aanraak. Sy disippels het met mense daaroor geraas, maar toe Jesus dit sien, was hy verontwaardig en het hy vir hulle gesê, laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie. Want die koninkryk van God is juist vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle. Wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie.
Hy het sy arms om die kindertjies gesit. Hulle die hande opgelê en hulle geseën. Hierdie teks maak ons vry. Dit maak ons vry om te gaan na Christus. En weer eens, wat ek nou maar beleef van kinders is, hulle sal vir jou sê wat reg en verkeerd is. Hulle sal ook baie keer doen wat verkeerd is. En die trane gaan loop en hulle is diep, diep jammer daaroor. En die Vader se hart is ek vergewe jou, my kind. En ek het jou so lief. Wat Jesus dan hier van ons vra as volwassenes en vir my en jou wat ons moet hoor vandag is. En weer eens, ek praat maar net uit my persoonlike ervaring uit is. Is my ma's uit en uit. Soos 'n kind in God se skoot. En hy het haar ontferm en hy het haar vasgehou en hy het vir haar gesê ek gaan jou nooit los. Die wonder is, my pa wat oorlede is, presies dieselfde. 'N man van God en die Here het hom vasgehou. Hy nou nog en sê jy is my kind. Ek sal jou nooit los. Vanoggend se preek moenie gaan oor egskeiding nie. Ons hoef nie daar, ons moet daaroor praat, maar ons moet praat oor huwelike. Dis maar soos die hele idee van 'n kar wat in ongeluk kom is ons sien die kar is stikkend, ons weet die kar gaan in ongeluk kom, maar ons wag nie sal die kar gestamp word en dan maak ons hom reg. Dis die probleem van waar ons is. As ons wil praat oor egskeidings, ons wil praat oor moenie skei, ons wil praat oor kyk na dit en kyk na dat, maar die kar is al klaar gestamp en dan wil ons hom panel beat, maar hy is eintlik al klaar afgeskryf. Wat ons moet doen is ons moet kyk na die kar en ons moet hom diens. Ons moet seker maak sy wiele loop reg. Ons moet seker maak alles loop en alles werk sodat die kar nie in 'n ongeluk kom nie. Dis waar jy moet wees in jou huwelik nou 44 jaar, dis waar jy moet wees. Jy moet jou kar diens en jy moet kyk oor wat die Here sê. Jy moet lewe soos wat hy hier vra vir ons in die formulier. En dit is nie maklik nie. Natuurlik is dit vir my nou maklik om te praat oor hoe lekker die huwelik is, want dis nog nie so lank nie. Maar die ander mense sal vir my dadelik sê, ag Jan, dit irriteer my eintlik, so asseblief moet dit nie doen as jy my sien nie. Ag ja, lekker groot doodsvonnis en daai tipe goed. Moenie dit vir my sê nie, dis absoluut simpel. Jy sê dit nooit vir iemand wat trou nie en jy sê dit ook nooit oor die huwelik nie. Dit is nie 'n doodsvonnis nie en hou op om dit te sê. Ons praat nie so oor die huwelik nie. Ons praat nie oor die huwelik as die grootste las van jou lewe nie. Ons praat nie oor die huwelik as die grootste fout van jou lewe nie. Ons praat ook hier van die huwelik as hierdie ding wat jy nou ja gesê het en jy kan nie daar uitkom nie. Nee. Ons as gelowiges praat hier so. Die huwelik is 'n heilige instelling oor God. En wat 'n voorreg is dit om in 'n huwelik in te tree. Met iemand wat die Here liefhet. En wat saam met jou die Here kan dien. Iemand wat jou beter kan maak. Iemand wat jou help in moeilike omstandighede. Iemand waar sonder jy nie die lewe kan insien nie. Ons moet anders praat oor ons huwelike, veral ons as gelowiges. Ons maak nie grappies daaroor nie. Want dit is 'n heilige instelling van God. Goed. So ons lees dan nou dat Jesus dan sê hou op raas met mekaar, hou op mekaar weghou van Jesus af, laat hulle na Jesus toe kom, en daarom kan ons nie vir mekaar sê, o, jy is geskei, jy hoort nie in die kerk nie. Sê hoe dit werk nie. Ons ken nie mekaar se verhale nie. Ons ken nie mekaar se huwelike nie. Ons moet ook versigtig wees om te sê, ach, kyk hoe maklik skei die mense, ja, daar lê waarheid daarin, maar daai mense moes heel waarskynlik ook nooit getroud nie, maar nou doen ek dieselfde as wat jy allemaal doen, maar ons kan net lief wees
vir mekaar. Dat is al wat ons hoef te doen. Ons allemaal kan net saam op Godse skoot kom sit en sê, my lieve kind, my lieve vriend, broer en sister, welkom. As jy nou een kuiergas is hier vandag, hoop ek jy hoor dit. Die Heer het een wonderlijke boodskap vir jou. Welkom. En kom sit weer saam met ons, op die Vaderse skoot. Die doop doen dit. Nou, ons het die volgende voorreg om twee kinders te doop. En die doop is juist die belofte. God wat sê, ek verbind myself aan jou. Ek het jou op een wonderbaarlike wyse aan mekaar geweef. Ons moet het hoor vandag. Jy is nie maar net per toeval hier nie. Jy is nie maar net hier omdat jy nou net genooi is nie. Maar jy is ook in die aarde, in die wereld, omdat jy dalk 'n glips was, of wat ook al nie. Dit is nie. God het jou gemaakt, en jy is hier vandag, en hy het jou so, so lief. Hoor dit vandag. Want dit is nie mooi, wanneer ons nou kom, by die kinders wat ons gaan doop, en ou Marizel is al amper 18, maar ons doop al vanochtend, dankie COVID, maar Marizel, verstaan, sy kies nie God nie, alwel hoe sy God beleef is, is oor hoe julle mekaar lief het. Het is precies dit. En dan Jandi, nee, dankie toch. Jandi, precies dit. Sy is nou natuurlijk nou bietjie jonger as Marizel, maar ou Jandi, al hoe sy God beleef is, sê oor hoe jy en Martinus mekaar lief het. En doen dit. Wees net lief vir mekaar. Ag, die huwelik is 'n heilige instelling. So in die Ou Testament, dan lees ons van die besnijdenis en hierdie teken, en dis wat die doop nou is, dis 'n teken van God wat verbind is aan ons. In Matteus 28 kry ons die opdrag, gaan dan na al die nasies toe, gaan doop hulle en leer hulle, en dis waar die doop ook nou inkom is julle as ouers, leer julle kinders, en julle kan vir hulle sê, julle is lief hulle soveel as wat hulle wil, die eerste 3 jaar luister hulle nie, en die laaste 18 jaar luister hulle ook nie, maar al hoe julle kinders weet, julle is lief hulle, is deur vir hulle te wys, hoe lief julle vir mekaar is. So hoor ek het nie kinders nie, so is alright. Maar ek kan net vir julle lees wat die Bybel vir ons sê. So, die doop word gedoop in die naam van God, die Vader, wat ons elkeen aan mekaar geweef het. Ons doop mekaar vanochtend in die naam van Jesus Christus, wat ons kom wys het hoe liefde lyk. En ons kom doop mekaar vanochtend in die naam van die Heilige Gees, wat ons harte breek, elke liewe oomblik. En mag God ook jou hart breek, waar hy te hard is. Ok, dit beteken dat ons en ons kinders as sondaars in die wêreld ingekom het, maar laat ons opnuut gebore word in Godse koninkryk hier op aarde. Ons is verbind aan hom, ons is ingesluit in sy verbond, soos wat Christus ons bloed weg, ons sonde afwas, so maak hy ons ook nie, so is ek en jou ook nie, so kan ek en jou ook vandag op die Vaderse skoot sit, ongeag van ons lewens. Die doop is die seël dat ons deel is van sy kerk. Dit is eintlik so mooi, God, die doop is die seël om ons te vat na die huweliksformulier toe is, jy is nou deel van sy kerk, hy het jou so lief. Die doop is ook een sakrament, dis een teken wat verseker dat die Gees in ons woon, en ons leef ook vanuit die Gees. So ons gaan nou saam sing, natuurlijk. So kom ons staan, en ons sing ons dooplied, dan gaan die ouers en die kinders lang voorin toe kom. Nee, as ek soveel wys, dan kom julle.
anders gaan ons te lankie voorstaan. So ons staan als gemeente en ons sing een baie wonderlijke kinderlied, ek onthou dit van my kinderdorf, Jesus neem ons kleine kinders met een hart vol liefde aan. Hoor wat sing ons? Ons is kleine kinder, hy neem ons met een hart vol liefde aan. Niemand mag dit ooit verhinder, of jy geskei is of getrouwd is, niemand mag ons ooit verhinder, dat ons vry na hom toe gaan. Loof die Here, loof hom almal, halleluja, amen. Kom ons staan en dan sing ons dit saam. Jesus, neem ons kleine kinders met een hart vol liefde aan. Niemand mag dit ooit verhinder dat ons vry na hom toe gaan. Loof die Heere, loof o mama, halleluja, amen. Jesus, hoor ons zwak gebede, waar ons ook op aarde gaan. Dag of nacht ons weet verzeker, dat ons nooit alleen zal staan. Loof die Heere, loof om altijd, halleluja, amen. Jesus, gee aan ons sy zegen, lei ons op die rechte pad. En ons weet dat hy ons lief het, hy het self ons hand gevat. Loof die Heere almal altyd, halleluja, amen. Goed, julle kan maar sit, jammer, anders staan julle heeltyd. So ons het vanoggend die voorreg om die twee kinders te doop. Dis Marizel in haar pragtige rokkie. So, en haar sussie het omtrent dieselfde mooi rokkie aan. Goed, en dan het ons vir Jandi, sy is nog op pad, sy het hulle bietjie uit. Ja, Jandi. Ok, goed. So Jandi en Marizel. Wonderlik, nee wat. So ek denk die hele preek en alles help ons vandag met ons formuliers. Eindelijk wil ek eindelijk net vir julle een vraag vraag, maar die doopformulier vraag laat ons een klomp vraag vraag. Bely julle dat ons allemaal as sondaars in die wereld ingekom het, ook ons, en dat ons slegs deur Christus aan God behoort. Hoe mooi is dit nie? Bely julle ook dat die leer in die oude, van die oude Nieuwe Testament en die artikel van die Christelike geloof die ware en volkome leer is van ons verlossing, dat die Bybel eindelijk net ons riglyn is en dat ons nie sonder die Bybel kan lewe nie, want anders te verteer ons net mekaar en breek mekaar. En bely julle ook dat julle lewe sal inrig, dat julle kinders en mekaar sal leer en ondersteun en dien volgens die woord van die Here, Vader, Seun en Heilige Gees. Goed, so, ons begin by Marizel. So, Marinus en Zelda, wat is julle antwoord hierop? Ja, julle moet jongens. Goed, julle kan maar voor en toe kom. Hulle het julle nou weer bederf met koue water vanochtend. Marizel, wil jy gauw voel jy? Dit is net water. Voel jy so? Ah, lekker. Nee, krijg jy ook warm. Goed. Marizel, Weyers, vanochtend word jy gedoop in die naam van die Vader en hy het jou gemaak. Jy word vanochtend gedoop in die naam van die Seun wat jou lief het en wat vir jou gesterf het. En jy word vanochtend gedoop in die naam van die Heilige Gees, wat altyd in jou sal bly
en jou nooit sal los nie. Kom ons bid saam. Liewe Here, wanneer ons so na Marizel kyk, dan sien ons onsself. Here, ons beleef ook dat ons ook gedoop is in U naam. Maar Here, ons moet dit ook vanoggend weer opnuut hoor dat ons soos sy op U skoot sit. Ons maak 'n klomp foute, maar Here, U kom en U haal ons altyd van die grond af op en U tel ons op U skoot. En U sê, ons is U kinders. Dankie dat Marizel vanoggend deel kan word van 'n gemeenskap van gelowiges. Dankie vir Marinus en vir Zelda, Here. Dankie dat hulle haar kan leer en dat ons hulle kan ondersteun en hulle kan lief hê. En mag ons dit doen as gemeente. En Here, dankie vir ons gemeente. Dankie dat ons saam kan wees en mekaar kan lief hê. Want ons kan nie anders nie. Dankie daarvoor. Amen. Gemeente, hierdie is Marizel Weyers, dis ons nuwe gemeentelid. Goed, ons gaan nou vir almal so 'n hande klap. Goed, volgende is Jandi, gaan hierdie vir jou gee slag. Dankie. Jandi, okay, so, wat is dit? So, julle het nou gehoor dat ons sê, sondaars en die Bybel is ons riglyn, en dat julle julle kinders gaan leer en onderrig. Wat is julle antwoord daarop? Ja. Goed, wonderlik. Nee, ja, dit is baie sleg. Jandi, nou, liefste Jandi, nee, vanoggend word jy gedoop in die naam van die Vader en hy het jou gemaak. Jy word gedoop vanoggend in die naam van Jesus Christus, ons Here, wat vir jou gesterf het en vir jou so lief is. Jy word vanoggend gedoop in die naam van die Heilige Gees, wat altyd in jou hart gaan bly. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here, wanneer ons so na Jandi kyk, dan sien ons net genade. Ons sien net hoe U ons net so omvou. Ons verdien dit nie, Here. Ons verdien niks. Ons verstaan nie altyd hoekom U vir ons lief is nie. Maar Here, wanneer ons dit verstaan, dan is dit so mooi, want U is vir ons lief omdat ons U kinders is. Geen ander rede. En dankie daarvoor. Dankie dat ons dit vanoggend kan vier met die doop en kan sê, Here, ons is weer thuis. Ons is U kinders. En niks kan ons verhinder nie. Dankie daarvoor. Amen. Goed. So julle twee, ons gee vanoggend vir julle twee of 'n Bybel elk, hier is hulle doopseël, 'n Bybel om saam met hulle te lees, en dan twee kersen om die 3 Oktober van elke jaar aan te steek, en dit ook so te vier, saam met julle kinders. So gemeente, ons kan hande klap. Nee? Dis Jandi, ons tweede lidmaat, en dan gaan ons saam staan en nog 'n kinderlied sing, want ons kan nie anders nie, want ons is so bly daaroor. Dankie julle, kan maar gaan sit en ons sing saam ons tweede kinderlied. Sies op die kinderkies, moet al nie verhinder nie, hy wil al omhels en sien, en sy liefde hol verleen. Jesus, U alleen kan ons kinderkies so sien, dat ons in ons harte weer, U sal hulle nooit vergeet. Dankie vir genade, Heer, dankie dat ek van U leer, dankie dat U woord en geest my ook laat gehoorsam wees. Ons kan maar net so staan, en ek wil jou uitnooi, as jy getroud is, kan jy, asseblief vat toch net jou vrou se hand, of jou man se hand, en dan luister jy na die volgende, so wat jy al beloof het, so wat jy hom beloof het, op die dag van jou huwelik, so asseblief, jou huweliksmaat, hou haar daarom net vas. Ek gee jou hierdie ring
as 'n teken van ons huweliksverbintenis. Met my liggaam eer ek jou, alles wat ek is, gee ek vir jou, en alles wat ek het, deel ek met jou. Binne die liefde van God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou ons laaste lied sing, en voor dit gaan ek net gou 'n paar afkondigings doen. So, ons het nou mid in break tot en met volgende naweek, is het nog steeds in die kategese nie, en dan val ons weer voluit in, en dan het ons een vol besigheid program. Ons het een matriekdienst, dis oesfees, wat beteken, ons gee dit wat ons ontvang, want dis nie ons eie nie. So daar by die tafel wat jy uitstap, is al oesfees, couverte. En ek dink ons allemaal kan getuig, ons word so geseën, wonder bo wonder. En dis maar net ons manier om net uit dank te gee. So ons is, hierdie hele maand gaan ons oor oesfees praat, en een van die, is eintlik so mooi om vanoggend te begin met hierdie tekst is, ons moet so dankbaar wees vir ons huwelike. Ons moet mekaar so lief hê. So onthou ons oesfees, dis het matriek sondag, ons het nagmaal wat kom, ons het belydenis van geloof, maar alles is op ons afkondigings, en dan het ons ook kersangdienst wat vir ons wag, kan julle dit al glo, maar dit sal jy ook in checkers sien die afgelope maand, dat kersfees om die draai is, natuurlijk. Maar ons is so dankbaar daarvoor. Ons laaste lied, jy kan een aangaan, is lied 532. Nou, dit is een baie prachtige lied, een mooi liedboeklied, maar ons sing dit en ons vat mekaar sy hande, maar net as jy in die selfde gesin is, moet nie iemand anders hand vat, he. Dit is nie hoe dit werk nie. Ons Vader, neem ons hande en maak ons een. Versterk u self die bande, gee ons die seën. Mag ons dit sing, nie net op jou huwelik nie, op jou toekomstige huwelik, op al jou verhoudings, versterk u self die bande, gee u ons die seën. Kom ons sing ons slotlied vanoggend saam.